Ek wil vandag bietjie met jou gesels oor hoop. Ja, natuurlik het jy nou al baie boodskappe gehoor en mooi versies en mooi slogans oor hoop wat versprei word oor Facebook en Instagram en whatever. Maar ek wil vandag spesifiek praat oor 'n sekere hoop wat ons as Christene het. Maar daar's 'n verskil tussen menslike hoop en die van 'n gelowige. Wat jy sien, menslike hoop is algemene hoop. Dis soos byvoorbeeld, ek hoop ek kom hier eksamen deur. Ek hoop ek het genoeg geld om 'n kar te koop. Ek hoop ek kry die beste lewensmaat. Ek hoop my kinders doen goed op skool. Ek hoop dat ek gesond sal bly. Dis menslike hoop. Dis half wense. Maar wanneer 'n gelowige hoop het, is dit 'n hoop wat gefestig is in die toekoms. Want jy sien, as kind van die Here is ons hoop in Christus heeltemal iets anders. En dit is waaroor ek vandag met jou wil gesels. En dat, ja, ons kan alle normale hoop hê in ons lewens. Maar ons het spesifiek daai een hoop nodig vir die toekoms. Wat ons anderste laat hoop, anderste laat optoe, anderste geanker is as die normale mens wat geen hoop het nie. Romeine 5 vers 6 tot 9 sê die volgende: Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, tog vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe, maar God bewys sy liefde vir ons, juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster, dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Vir Christen is hierdie gedeelte baie duidelik, dat ons hoop die genade van verlossing is. Ons hoop is nie net 'n wens vir die toekoms nie. Ons hoop is geanker in Jesus, wat beteken dat ek en jy werklik waar vrygemaak is. En hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, sê vir ons dat toe ons nog sondaars was, toe ons nog niks met God te doen gehad het, het hy Christus vir ons gebring, laat sterf. En natuurlik het hy ook opgestaan. En dit is ons hoop, dat ons saam met hom geanker is vir die ewigheid. Want deur onsself kan ons onsself nie red nie. Maar ons het Christus nodig om gered te kan wees. En dit maak dat my lewensuitkyk, my lewensverwagting, my lewenskwaliteit anderste is as die normale deesnee van leef hier op aarde. Hoop hoort nie net aan goeie mense nie, maar aan mense wat kan herken. Hulle is nie goed genoeg nie, want hulle doen sonde. Hulle weet volkome dat God hulle verlosser is. En dit is waar ons daai verskil moet leef en kan sien, dat ons hoop, ongeag hoe sondig is, hoeveel sonde ons doen, is ons hoop nie oor ons goeie dade of goeie menswees of goeie karakter ensovoorts, maar hoop aan lewende Christus wat ons die verlossing bied en wat ons kan vrymaak. Dit is hoe ons anderste moet wees in hierdie hoopvolle leefwyse. Hoe weet ons dat ons die ewigheid saam met God sal deurbring? Dis 'n baie goeie argument wat baie mense twyfel oor dit. Baie mense glo in Jesus, maar hulle twyfel oor of hulle die ewige lewe ontvang het. Ons hoop is juis hierin geanker, dat Jesus opgestaan het uit die dood en aan die regterhand van God sit. Dit is ons storie van hoop. Want soos wat Christus uit die dood het opgewek is, so gaan ons uit die dood het opgewek word, sê Paulus. En dit is waaroor dit gaan. Dit is die hoop wat ons het, want hy is die eerste wat opgewek is. En daarom hyle wat in Christus is, sê Paulus, sal ook opgewek word. En dit
is waarna toe ons moet leef en waarna toe ons moet smag. Ek wil jou aanmoedig in 'n wêreld wat hopeloos lyk, waar daar geen toekoms is nie. Wêreldsgewys. Waar mense net sit, moedeloos, radeloos, leef ek en jy, ongeag wat daardie omstandighede, daardie rampe, daardie goed doen vir my, vir jou ook, as 'n gelowige. Maar het ons die storie van hoop, want Christus het opgestaan, en ons sal ook opstaan vir hulle wat in Christus is, en daarom kan ek anders te hierdie goed wat ook na my, oor my pad kom, anders te hanteer, anders te leef word. En ek wil jou aanmoedig as jy dalk moedeloos sit en jy bietjie vergeet van hierdie goed. Hoor net weer dat daar 'n storie van hoop is, want ons hoop is in Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons nie radeloos, moedeloos en doelloos is nie, maar dat ons saam met Christus geanker is. Dat ons verlossing, ons toekoms in Jesus Christus is. Miskien leef ons uit baie keer mis as gevolg van al die goed wat oor ons pad kom, van al die dinge wat druk. Mag die boodskap net weer opnuut in ons harte opgewek word. Want dit is Christus alleen vir ons, vir nou en vir die toekoms. En nou sê vir baie dankie in Jesus Christus naam. Amen.